Voorzitter en vrienden, baie dankie vir die geleentheid om ons vandag en mekaar te praat oor die dinge wat vir ons volk en ons land van belang is. 16 Desember is altyd 'n belangrike dag om te herdenk, maar vanjaar het dit 'n verhoogde belangrikheid omdat dit val in die jaar waar ons ook die Engelse oorlog deur die Boerrepublieke herdenk. En as wij straks kijken op de geschiedenis, dat is die jaren 1836, toen die kerk begon heeft, en tot bij Luthervliegen in 1838, en die jaren 1899 en 1902, was dit de groot hoogtepunten in ons volksverstand. Die Luthervliegen, die groot kerk, Luthervliegen en de Engelse oorlog, was het bepalen van die verhouding tussen boer en man in Zuid-Afrika. En de grondtrek, wat er nooit vergeet wordt, waar ik praat van de verhouding tussen boer en druk, wat er nooit vergeet wordt, is dat vanaf die 1820 jaren van de Lord Charles Somerset was die Hollands sprekende gemeenschap Afrikaans onder groot druk om te verenigd, om de Engelse taal te aanvaarden en op te houden om hulle eigen identiteit te aanvaarden. En daar weer samen was daar weer groot druk op de hele gemeenschap om die kleurgrens af te breken, om rassen gelijkstelling te aanvaarden, om onder aanvoering van die Engelse zendelingen Philips van de Kemp en Reed, wat zelfs met zwarte vrouwen is getrouwd om een voorbeeld te stellen hoe die kleurgrens afgebreid moet worden. Dat manschap en die ontleggende Afrikanerschap het onder een groot druk verkeerd tijdens haar tijd van Somerset. Maar daarbij was daar die groot beslommering van die Afrikaners. Hulle is die oorzaak van al die rassenspanning tussen wit en zwart. En hulle was die oorzaak van die oorlog wat er plaatsgevind het. In die buitenland is die Afrikaners voorgesteld deur die Engelse taal en deur die Engelse media voorgesteld as 'n volk. Beskaamd moet word, hulle is onbeskaamd. En daarom was het Engels. Daarbij was daar ook tamelijk een verhouding met wat ons vandaag te doen hebben. Die roof en moord van die Oostenrijks. Waar mensen zijn wees afgebroken is, 4 gedierig gesteld is, mensen gedood is. En dat was die, min of meer, die buitentrekker van de omstandigheden wat geleid het tot die groot trek. Ik heb verwijst naar die kwestie van die taal. En dat is een van die dingen wat waarschijnlijk die meeste vergeet wordt als een oorzaak van die trek en een van de belangrijke gevolgen van die trek, die handhaving van de Afrikaanse taal, teenoor die Engelse taal. Daar is al onthouden dat, en het verwijst naar Somerset, dat Somerset tot op vroeg aangekondigd heeft. Hij zei, binnen een bepaalde tijd, wat vaststelde, zal de Engelse taal die uitsluitende taal wees, wat in de rechtsprocessen en die hoge gebruikt zal worden. Precies wat nou weer aangekondigd is. De Afrikaanse taal zal bij die hoge gebruikt. En je zal nou in die onderwijs, daar ik het Somerset te zeggen, die kinders moet onderricht worden in die taal van die oude oerwoorden. Die Engelse is die oude oerwoorden. Hij zei, en die ouders zal de kinders moeten sturen naar Engelse scholen, zodat hulle kan voorbereiden voor die werkelijkheden van die leven. Die meer goed waar we ons vandaag ook te
een van die gevolge was, dat Afrikaners hulle kinders begin doop het, Polly en Joey en Fanny en Lizzie en Bailey en Gertie. Langer lopen, en op 'n slag geskryf, hy sê, in plaas van dat hulle Engelse naam gekies het, moes hulle maar net die Engelse naam vertaal. Hy sê, dan kon I en my kom klibbel en verloop geword. Maar jy sal sommer sê, dat 'n gemeenskap wat nog nie gevorm was, dit was maar 'n baie losse gemeenskap die oorlogsvrede is, dat hulle blootgestel is aan hierdie druk op die hele sosiale en openbare terrein, die hoër en die onderwys. En die feit dat hulle self nog handhaal het, is dit van die wonders van daardie tyd. Die groot trek het natuurlijk nie oornag plaasgevind. Daar was aan oudend veral aan die oostgrens, nie net aan die oostgrens, maar ook aan die westerkant en aan die sentrale deel, 'n gedurende verskuiving van die boere 'n bietjie noord, wat veral aan 3 redes toe te skryf was. Die droogtes, daai tyd was daar nie boorgaan. As daar 'n droogte is en die veld is uitgeput, dan was daar net een uitweg. Jy moet trek om nuwe velde te kry. Die tweede was die sprikmaanplaas wat heeltemal onbeheers was. En as die sprikmaan nou in die plaas getrek het, is dit klaar. Dan moet jy trek. En dan was daar die trekbok, die sprikmaanplaas, wat in hulle 10.000 eenvoudig op trek gegaan het. En as hulle vir die plaas gegaan het, is daar niks. En dit het daartoe gelei dat daar 'n gedurende beweging noordwaarts was. Maar dit was individueel. Dit was nie as 'n gemeenskap. Maar skielik kom daar 'n hele verandering. Is dit nie meer individue wat nou verskyn? Dit word 'n beweging. En groepe vorm saam om op trek te gaan. En daar word leiers aangewys. En dit kan 'n mens net toeskryf by al die pogings wat daar is om dit te verklaar, soos Pieter Dief se manifest, aan die onnaspeurlike magte wat werk in 'n volk se lewe, in die vorming van 'n volk. Wat nou skielik van die mense wat ontevrede is oor die hele reeks dinge, skielik iets nuuts skep. 'n groepsbewustheid wat hulle opruk uit hulle bestaan en bereid maak om hulle eiendom prys te gee en die gevaar in te gaan, liewer as om te bly waar hulle was. En een van die groot gevolge van die trek was die onmiddelike vyandskap tussen die Britse owerheid en die trekkers. Dit is geen geheim dat die Britte dit as die grootste prioriteit beskou het, dat die trek moet omgekeer word. Die trekkers moet teruggebring word onder Britse gesag. En van die maatregels wat hulle getref het, was dat lewensmiddels moet weerhou word aan die trekkers en ammunisie. Terwyl hulle blootgestel is aan die gevare van die diere en die barbare, moet hulle wapens hulle weerhou word. En is het interessant dat in die 60er jaar toe Suid-Afrika 'n republiek geword het en buiten die staat was en derhalwe blootgestel was aan die vyandikheid van die buitewêreld, toe het die Britte gewapend boikot teen Suid-Afrika ingeset. Maar die trek moes omgekeer word. Dit van die een kant, van die Britse kant, maar onmiddellik het die boere te doen, die trekkers te doen gekry met die swart
veg op aangevallen heeft. En daar, voor de eerste maal, waar wit en zwart op elkaar gebot zijn, en die trekkers in een laag samengetrekt. Waar we vroeger aan de oostgrens geveg het, die Kafferoorlog geveg het, was het de paard en met wagens wat hulle getrek het, maar daar was geen waar op. Met wegkom, het hulle die innovatie gebruik om van buiten van binnen laag die weerstand te bieden. En aan de andere kant was er een dief, wat in Natal ingegaan en daar een goedertrouw teenoor die zwartes op zich en sy vanne laat vermoorden. Maar die het dit nie, daarom goedertrouw het geleid tot die woorden uit Lauwrans en Benen en Woordspring, waar trekkers van verplicht gewis is deur die zwartes. En by al die slechte gevolgen wat het gaat vir die trekkers, en daarin de leider van die trekkers, die woord objectief, en daarna die woorden by Lauwrans en Benen en Woordspring, een meer gevoel geskip by Afrikaners wat nie by die trek gemoeid was, van ook die hele samenleving van Holland sprekers, was daar een band van meegevoel met die trekkers. Wat reeds toen die bewustheid van die volk, hoe oor die grenzen van die trekkers, weer duidelijk versterken. Ik zal onthou dat na bloederdrukken, daarom dat ik zei, Lauwrans en Benen en Woordspring en rechtstreeks geleid tot bloederdrukken. En dat is betekenisvol dat je weet aan het einde van november 1838 was die trekkers in de toestand van moedeloosheid by Waterlaag, waar hulle buiten kon beweeg het nie, hulle was bedreigd deur die Zulus, hulle vier was gedurig blootgestel aan berowing, en toe Pretorius opdaag aan die einde van november, binnen 2 weke, het het, omdat ons het by die onmiddellik vertrek gegaan, om die stafkommander, en vanaf daardie toestand van moedeloosheid aan die einde van november, binnen 2 weke, en die slag van bloedrivier plaasvind, wat een totale ommekeer gebring het in die hele gang van die geschiedenis. Wat waarschijnlijk, as dit van daar baie redes wat er is, kan aanvoer daartoe, maar een van die hoofdredes was die toetrede van een effectieve leier, Pretorius, wat die hele geest van die trekkers opskip het, en wat in staat is om daardie trekker, daardie strafkommander, oor die loop van die 2 weke wat hulle aangetrek het, die trekkers saam gesweer tot die gevechtseenheid wat gedisciplineerd was in die eerste plek, maar toegeleid was om te vecht en te sterk as dit daarop so aankom. Wat direct geleid het tot die gelofte, want die gelofte is gedoen met die wete dat ons gaan opvecht met die moedigheid om te verloor en gedoen te worden. Nou wordt dat ons bedacht van ons gezegd, ons moet weer een gelofte afnemen. Dat kan goed wees, maar u moet altijd onthouden. Die gelofte wat afgeleid is, was afgeleid nadat daardie commando hulle verbind het om te vecht tot die dood. Eerst toe het hulle die hulp van die Here ingeroep. Je kan nie maar net terugsit en verwag dat as jy 'n gelofte aflê, die Here sal die stryd vir jou oorneem. Die feit is dat na bloedrivier en daar 'n hele nuwe toestand in Suid-Afrika ontstaan. En dit is ter aandag dat 'n man soos Andries Pretorius reeds toe gesê het, die trek is deur God gewil. En as dit hom behaag, sal dit die trekkers in die land waarheen hulle verwys tot 'n volk maak. En dan sy hy ere te lewe. Maar reeds die vroeë
die trek gaan bevolk maak in hierdie land vir die mense na die plek waar hier hulle trek. So, in die wortel van die Afrikaner is het geen twyfel dat die trek en die ervarings van die trek die groot stimulering was tot die bewustwording van ons volk. En as gevolg van die trek en die vestiging van die trekkers in 'n nuwe land, as waarskynlik een van die belangrikste en miskien die belangrikste, die feit dat hier nou 'n staat ontstaan waar Afrikaans die taal is, net soos Hollands, 'n onderskeid tot die bestaan van die staat Natal, die kolonie Natal en Kaap, waar Engels die erkende amptelike taal is. En met die erkenning van die Hollandse taal as die taal van die trekkers, het dit die bron geword van die volksgang. En reeds toe vroeg het die Engelse beset dat die taal gaan 'n bedreiging word vir Engels in Suid-Afrika. En dit het aan die wortel gelê van die groeiende botsing wat daar gekom het tussen Afrikaners en Engelse. En iets wat nie genoeg besef word, is dat vanuit die trek en van daarop gevolg is daar een enkele groot waarheid wat oorheersend geword. En dit is die Republiek, die Suid-Afrikaanse Republiek Transvaal. Transvaal wat tot stand gekom het en voortaan feitlik die middelpunt geword het van die hele stryd om die Afrikanerse vryheid en oorlewing. Nie net die stryd tussen boer en burger wat feitlik persoonlik geraak het in die bestaan van Transvaal. Jy sal onthou dat een van die Engelse hoë amptenare, Woodhouse, hy het in Julie 1868 geskryf. Hy sê, "It seems to be a cardinal principle that the migratory powers are not to be recognized as one of the major powers of the world." 'n kardinale beginsel dat die trekboere nie erken moet word as een van die erkende magte in die wêreld. Dit 30 jaar na bevrijding, toe was dit die Engelse houding. Die bestaan van Afrika, sonder een volk, kan nie toegelaten worden. En daarom sal ek besef, het rondom Transvaal die hele geschiedenis begin ontplooi. 11 jaar later, 9 jaar later, 1877, het die Britte Transvaal geannexeerd sonder enige reden, net om te verhoed dat hier een onafhankelijke staat bestaan. En ek sal onthou dat dit het geleid tot die eerste vryheidsoorlog en wat uitgeloop het op Amayuma. En jy weet, destijds was die Transvaalse bevolking was skaars 50.000 mense geweest. En hulle het die grootste militaire kracht van die wêreld aangebouw. En die vrou van die bevelvoerder van die Engelse in Transvaal, Lady Belair, sy skryf oor die slag van Amayuma. Sy sê, die oorwinnings van die boere oor die Engelse troepe was so danig dat dit enige jong volk met tot sal vervul. Die slag van Amayuma was briljant tot die uiterste. En Oliver Ransford, die edikus van Rhodesia, wat oor Amayuma geskryf het, hy sê, hierdie slag van Amayuma is onmiddellik erken as die mees vernederende nederlaag wat ooit op die wapens van Britannië toegepas is. 'n Klein volk van 50.000 mense. Maar
sal jy onthou, 1895, toe stuur Cecil John Rhodes met Jameson om Transvaal bloedloos te verover, ja, maar net Johannesburg uitgeval en wapens en die boere oorlog. Een van de Engelse journalisten het geskryf dat hulle het besluit dat die rondom nie meer jaar plaasvind, maar al die boere sal dronk wees en hulle sal lekker wapens opneem. Hoe die Engelse hulle misreken het, dat was een van die vernederendste dinge wat ooit kon gebeur het met die Britse regering. Die Britse regering van Chamberlain was agter Rhodes om hierdie Transvaal te vernietig. En toe, in 1899, 4 dae later, was de Duits dat Transvaal moet vernietigd worden. En toe breek die Engelse oorlog uit. Professor J.S. Marijn, zoals ook niet van die leden, hij was Duits geweest. Net zoals je goede woord als tweede, slechte woord als tweede, of goede Marijn. Hij zei, Ellen, en tot soms opgekoppeld, dat die onafhankelijkheid van de Zuid-Afrikaanse Republiek was onverstaanbaar bij de belangen van Brittannië, omdat die republiek die primaire reden was van de groei van Afrikaner nationalisme. En luister wat zei hij? Hij zei, Afrikaner nationalisme is die werkelijke vijand. Dat is waarom die oorlog gegaan. Afrikaner nationalisme moet doodgemaakt worden. En je zal het besef worden, dat was een botsing waarvan die gevolgen getrillend door de hele wereld. Een van die schrijvers, Erland, van die vroeger Pretoria was, en hij heeft een stukje geschreven over die opbouwende botsing wat er gekomen tussen die opkomende Afrikaner volk en die verdrukkende Engelse macht. Hij zei, die strijd tussen boer en Brit het geleidelijke verdichting ondergaan, totdat elkeen van hulle in die crisismoment van gewelddadigheid botsing saamgebouwd wordt. De lichaam en 2 groot dynamische figuren, Cecil John Rhodes aan de ene kant en Stephanus Johannes Paulus Creer aan de andere kant. Maar weer een klein volk wat die groot Britse macht uitdaagt om Transvaal zijn onafhankelijkheid te bouwen. En die zal onthouden dat die Britten heeft gedacht, die oorlog zal 3 maanden dienen. Het begint op de 10e met 11 oktober voor de Engelse soldaten gezegd, jullie zal Christus teruggeven uit Engeland. Jullie kan maar nou al jullie Christus goederen bestellen. En dat heeft niet 3 maanden gegeven, het heeft 3 jaar gegeven. En dat heeft de grootste verhindering op die Britse machten gebracht waar ooit in de geschiedenis was. Die slaan bij Colenso, Spioenkop, Maasfontein, Stormberg, waar die boerenmachten op gelijke voet met die Engelse militair geworden. Dus die Engelse vermeerderd verslagen. Dus eerst later, toen die oermacht van Engelsen wat toegevoegd is met die schepen zo groot geworden dat die boeren niet meer die weerstand kon aanpakken. Maar waar we gelijk op geworden en die boeren telkens triomferen uitgetrokken. En in plaats van dat ze minder en Lord Roberts verwachten dat nadat de Bloemfontein en Pretoria ingenomen, nou is die oorlog voorbij. Toen werd die oorlog eerst begonnen. Toen heeft die boeren die guerrilla-strijd begonnen. Waar hulle niet een groot macht samengetrekken om de Engelse tromp op te botsen, maar tijdens uitgekies die zwakke van die Engelse ladies
die toevoer van hulle wapens gekies het om daar toe te slaan, sodat gaandeweg en die boere nie meer met houses geveg nie. Hulle het met die wetvolk geveg. Hulle het al hulle wapens en ammunisie en kosvoorraad van die Engelse al weggeneem. En dit het 'n uitputtingsstryd geword, maar toe, in plaas van dat die Engelse probeer om die boere op die slagveld te verslaan, toe begin hulle oorlog maak teen die vroue en die kinders. Toe brand hulle die huise af, hulle vernietig die plase, hulle vernietig die diere, en hulle vat die vrouens en kinders in die konsentrasiekamp, waar uiteindelik 27.000 van die vrouwen en kinders dood is. Toe oor die 22.000 kindertjies wat dood is. Toe die oorlog verby is, was daar nie 'n enkele kind onder 3 dae wat die kamp verlaat het. Dit was alles uitgewis. En net op grond van daardie soort oorlogvoering moes die boere uiteindelik die oorlog saam. Maar so groot het die boere sy aansien in die wêreld gestaan as gevolg van die heldhaftigheid van die vernuf waarmee hulle die stryd gevoer het, dat die Engelse verplig was om 'n vrede te sluit waardeur die boere erkenning gekry het. Jy sal onthou dat toe die vredesverdrag besluit is, het daar bo aangestaan terms of surrender, oorgaan, in terme van oorgaan. En de generaal Herzog en Verkietsen het gesê, krachtig, dis nie terms of surrender nie, dis terms of peace. Ons is bereid om vrede te maak, ons gee nie oor. En jy sal onthou dat was Ramsay MacDonald, wat later eerste minister van Britannia geword het, wat daarna gesê, die boere is oorweldig, maar hulle is nie verslaan. Dit was 'n heroïsche stryd, waarvan die roem eintlik gekom het, hoewel daar die eerste groot veldslag groot roem gebring het, en die roem eintlik gekom as gevolg van die verwesenheid, die volharding van die binneneinders. Daar kleiner groep van die boere, wat nie bereid was om oorlog te staan, en wat 18 maande lang onverbiddelik voortgegaan het, om die oorlog voort te sit. Dit was die auteur van die minder pijpers, Cecil Henton, wat geskryf het, for 18 months, still these sturdy Dutch farmers brilliantly led, fought gallantly on, undeterred by new innumerable hairbreadth escapes in a passion of patriotism, and in a passion of patriotism and the height of British interference, your desperate, irreconcilable, en daai was as gevolg van die bekwame leiding van 'n generaal de Wet en hulle en Kemp en Eyers eenvoudig net aangehou om teen die oorlog te veg. En dit het die respek van die wêreld afgeklom. Met die gevolg dat na die oorlog, hoewel die boere die oorlog verloor het, het hulle die Afrikaners se selfrespek gehandhaaf. En kon daarna die Afrikaners met eer in die wêreld staan en kon hulle met vertroue en selfrespek die nuwe stryd voortsit. Maar jy moet ook onthou die verhaal van die 19e eeu was 'n oorlog wat die Britte gevoer het teen die Afrikaners om hulle as 'n erkende volksgroep uit te wis. Maar vanaf die 1860 jaar was die raad van die Britte toegespits op Transvaal. En dit was rondom Transvaal dat die Engelse oorlog
die groot uitdaging vir hom. En die feit dat 'n man soos president Kruger, wat reeds 'n bejaarde leeftijd bereik gehad het, dat hy bereid was om daardie uitdaging te aanvaar, getuig van die moed en die trouw en die geloof wat daar in hom gesetel het, as feitlik van persoonlijke van die Afrikaners. Moet geen twyfel hê, die strijd wat daarna gevoer is, en die bepaalde leiding van haar generaals, het hoofdzakelijk ook gevoed vanuit die vertrouwen wat daar was in die mannen soos president Kruger en vooral ook president Steyn. Want toen die Bloemfontein en Pretoria ingedeel was het Steyn, wat vooral Kruger was reeds in die buitenland, was het vooral Steyn, wat gesê die oorlog gaan voer, en wat die begin was van die hele strijd van die Wittemeinders. Nou, na die oorlog was die land toch niet minder het beskryf. Hy sê, the country is quiet, only there is nothing left. The farmhouses are all gone. Dit was die toestand waar hier die krijgsgevangenis van Bermuda en Ceylon en Sint-Helena moes terugkom. 'n land wat totaal verwoes was. Dit was die toestand waarin die vrouwen en kinders wat in die concentratiekampen moes kom, onthou die vrede gesluit op 31 Mei in die hart van die winter, Junie, moes daar vrouwen en kinders in die concentratiekampen kom, terug na hulle huise toe, wat afgebrand was, waar daar niks was. Die meeste van hulle het kaal goed geloof daai tyd. Maar Ramsay MacDonald sê, hoewel hy talle van hulle tegengekom het, wat met kaal voete loop, hy het nie een Afrikaner gekry wat gebeur het. Die selfrespect vir ons volk, dit behoor gebly. En die wete van die hoë prestasie wat behaal was, die vegtende magte om hulle vryheid te aangaan. 30.000 plase is verwoes. En vanuit daai aanvoeding moes die Afrikaners weer opstaan. En moes hulle net ekonomisch opstaan, maar moes hulle die nuwe stryd aanpak om nou onder 'n Britse owerheid opnuut wat daarop uit is om hulle identiteit te verbeter, om hulle taal hulle te ontneem en om hulle eenvoudig te opvorm tot Engels, moes hulle die stryd aandoen. En die stryd wat met ander middels genoeg is, sal jy onthou dat hoeveel ontberingen en gepaard is. Maar sommer vroeg, in 1914, 12 jaar na die oorlog, beteken de Wereldoorlog uitbreek. Toen breek je erbij, met de wand soos generaal de Wet en generaal de Rijn en Beierstaat bij betrokken, waar die boeren bereid was om weer die wapen op te nemen om hulle vryheid te herwinnen. En die nationale partij was gestig van de generaal Hertzog om de politieke strijd voor te zetten. En in 1924, toen wen generaal Hertzog de verkiezing met die bond van die arbeiderspartij, maar in 1934 met die depressie en al die ambtspoed wat hij aan meegebring het, toen verdwijn die nationale partij. En toen het een klein groepje moet weer die nationale partij stichten. Die er verlang aan strijden. En ik nou, ja, Hendrik Verwoerd. En nou, ik heb verwijst naar die haat in Transvaal. En die strijd wat rondom Transvaal gewoed heeft. U moet beseffen, in de ontwikkeling van 1934 is daar een klein verschijnsel wat daar geen betekenis gehad heeft. En dat is dat een waterwerk is een volksraadslid verkies tegen die strijd. En hy
Hy is die man van pal gestaan. Suid-Afrika moet 'n republiek word om los te kom van die juk van Brittanje. Baie Afrikaners het hulle nie daarvan gesteun. Baie het gesê, ag, jy is net besig om die Engelse kwart te maak. Maar Strydom het volhard. Die ideaal van 'n vrye republiek moet lewend gehou word. En daarbij was Strydom die man wat gesê het, kyk, die stryd in Suid-Afrika is 'n magstryd. Dis blanke baasskap of swart baasskap. So eenvoudig is dit. En as die wit man nie meer bereid is om baas te wees nie, sal die swarte sy baas word. En jy weet, hoe is daar gesmaak op stryd? Hoe is daar gesofistikeerd gesê, jy moet nie so platant wees om te praat van baasskap. Dat dink ek die waarheid. Maar vandag word dan skaaldoos gepraat van black empowerment. Wat is dit anders as swart? Bemagtige swart baasskap oor die wêreld. En dieselfde mense is nie daaroor begaan. Maar as gevolg van Strydom se stryd het hy die pad oopgemaak vir die verdoen. Strydom was die man wat die mense se verbeelding gaande gemaak het. Wat Afrikaners begeester het. Wat mense voel het, as jy na Strydom geluister het, bly jy baseer. En dit het die pad oopgemaak vir die verdoen. Wat soos een van die Engelse Afrikaanse koeranskrywers gesê het, geen fonkelende, drijvende geest in Suid-Afrika ooit geregeer. Want vermoed, die oomblik toe hy aan die land gekom het, het hy net eenvoudig stap vir stap aangegaan om die republiek tot stand te bring en die witman se baasskap te bevestig in Suid-Afrika. Hy het die referendum uitgeroep en die sal onthou, dit was Transvaal, wat die deurslag gegee in daai referendum. Hy is maar gewend met 75.000 stemme, maar Transvaal self het oor die 400.000 stemme bijgedragen. Die ander provinsies saam het nie daar soveel bijgedragen soos Transvaal. Maar afgesien daarvan het die Transvaalse macht in die politiek so gegroeid as gevolg van Strydom en verboed. Wat my Christen vir die sê, jy weet jy die 48 verkiesing sou nooit gewend gewees het as dit nie was vir die opkomst van die Nasionale Party in Transvaal onder Strydom. En van die 43 tot die 48, daai 5 jaar, het Transvaal se verteenwoordiging gegroei in die parlement van 11 na 32. 21 zetels meer is in 1948 gewen deur die Nasionale Party. En daardeur is die Nasionale Party in staat gestel om met 'n meerderheid van 5 die mag oor te neem in die parlement in 1948. En daarvan het Transvaal so 'n magtige factor geword in die politiek, dat in die laaste lange verkiesing onder Dr. Verwoerd in 1966 het Transvaal 62 zetels in die parlement gehad, teenoor net 58 van al die ander provinsies saam. En die Verenigde Party, wat nog geregeer het in 1948, het in daardie parlement net 39 zetels gehad teenoor 126 van die Nasionale Party. En in Transvaal het die Verenigde Party net 10 zetels gehad. En die Progressiewe Party, die voorloper van die huidige DP, het net 1 enkele zetel in die parlement gehad. So 'n macht was Afrikaner nasionalisme vanuit sy machtbasis in Transvaal. Dit is, soos ek sê, die pad opgebouwd is vir Dr. Verwoerd op die referendum uitgeroep in 1960, waar hy ook met die vertrouwen wat voor kleur gehad het, ook die referendum uitgeroep het, met een baagstuk was, dat as het so verloor het, dat hy so gegaan het met hom en die Nasionale Party. Maar toe, eenvoudig gegaan het na die Staatsbondsconferensie
En daar een van die heldhaftigste politieke optredens wat dat seker ooit was, waar die hele staat op hom toegesak, maak net een toegewing, neem net een swarte in die parlement, dan kan jy lid van die staat ontbly. En Verwoerd het geweier. Hy het geweier met die volle wete dat as hy uittree uit die staat is Suid-Afrika geïsoleer. Die bande, militaire ooreenkomste, die ekonomiese ooreenkomste word eensklaps gebreek. En Suid-Afrika sal alleen staan in die wêreld. Maar Verwoerd was bereid om daar die keuse te doen. Wat getuig van die man sy trouw aan sy volk, maar ook veral die groot moed wat hy gehad het tot daar in Afrika aanval. En soos jy weet, daarna het Suid-Afrika geblom soos nog nooit in sy geschiedenis. Die eerste 5 jaar van Suid-Afrika, buiten die Britse Staatsbond, was die glorietyd van ons geschiedenis. Dat selfs die raad by die Bybel geskryf het, die volk lei aan 'n oordaag van voorspoed. En Suid-Afrika is 'n skynende lig van orde in 'n beroemde kontinent. En dat 'n Amerikaanse professor gesê het, die Suid-Afrikaanse ekonomie is 'n wonderwerk van die wetenskap. So suksesvol was die Afrikaners toe hulle los was van Britannië. Vir die eerste maal was ons vry as 'n Afrikaner volk met ons eie regering, met ons eie land, wat so suksesvol geregeer is, dat Suid-Afrika onder die eerste 10 rykste lande in die wêreld was. En natuurlijk het dit geloof, ja, dat het eerst zei, nie net was die Afrikaners die oorheersende macht in die Suid-Afrikaanse samenleving, maar ook door die hele Suid-Afrika. Die economische macht, die militaire macht wat Suid-Afrika gehad, het gereflecteerd oor die hele Suid-Afrika. Daar sou nooit 'n terroristeoorlog gekom het as Verwoerd nie vermoed is. En die Engelse gemeenskappe van Rhodesië, die Portugese gemeenskappe van Angola en Mozambique sou onder Afrikaner oorheersing gestaan het. En dit kon die Britte nie verduur. Daar moes ingegryp. En net soos wat ingegryp is om Paul Kruger uit te skakel, moes ingegryp word om Verwoerd uit te skakel. Die metodes verskil, maar die woordes verskil. In Kruger se tyd en die Britte met roekelose gewelddadigheid opgetree. In Verwoerd se tyd het hulle met gesofistikeerde maniere opgetree. Ander gestuur om die woord te kom terug. En die nieuwe uitgave van die Afrikaner is aan het artikel wat ek geskryf het, dat sal 5 dae oral in die wêreld op was. Maar die een staat waar hy was, waar geskryf word dat hy in die geselskap van Lunsers was en dat hy daar opdracht gegee is om Verwoerd te verwoord. Dat is net een staat in die wêreld waar dit gebeur, Britannië. Met die verdwijning van Dr. Verwoerd is daar een hele nieuwe toestand geskep, maar laat ons geen twyfel. Tot 1966 was die proces wat deurlopend verloop het, waar die Afrikaners en die Britte gebonds het, was uiteindelik die resultaat dat die grondtrek sy geroepenheid is volledig verwezenlik. Die Britse oogmerke was vernietigd. En die grondtrek moest toe weer omgekeerd worden. Met die sukses wat die Afrikaners bereik het,
moes die trek weer omgekeerd word. En die eerste stap was om verbod te verwyder. Ek het vir julle gesê, hoe Woodhouse en later van Marije gesê, Amerikaner nasionalisme is die vyand. En dit is die mag wat staan tussen die Britse wil om die gang van die grondtrek om te keer. En toe sal die onthou na verbod, uit meneer Von Foster, man wat baie welsprekend was, het een reputasie van een voorbeeldgeneraal, toe hy verkies word, sê hy, my pad sal die pad van Hendrik Verwoerd wees. En net dan, draai hy om, en hy begin alles te doen, wat Verwoerd voorgegaan. En daarom, en as het tussenspel op die botel, maar toe kom en weer beklep. En hy sê, onomwonde, hy sê, sy beleid sal lei tot 'n onomkeerbare toestand in sy land. Die toestand moet onomkeerbaar. Die Afrikaners moet onomkeerbaar hulle vryheid verloor. Daarna, hoe skryf die koerante, Britte dra die klep hulle op die hand. 'n volksverdraaier wat die Amerikaners uitgekoop het aan die Britse macht. Tot ook ons schande, een generaal wat hoog van die weerwacht was, constant bedoel, dat toe hy voor die parlement verkies is, toe roep die ANC, viva, Marije Praat. En Mandela sê, dat is omdat hy een groot bijdrage geleverd het tot die nieuwe Zuid-Afrika. Ek sê hierdie dinge, om een rede, ons as een volk, het nie versleg, dat ons vandag weer een verloren volk is nie, ons is verraad. En vir die eerste maal in ons geschiedenis, was die verraad op die hoogste plek van die Afrikaanse samelewing. Ons het vroeger ook verraaiers gehad, dat was op die middelvlak en op die laagvlak. Maar in ons tyd is die verraad op die hoogste plek. Dus volgens ons is vir die elke maal veroverde volk. En ons het van tevore tweemaal ons vryheid herwin. En by die dag soos vandag is het goed dat gekyk word na die les van die geschiedenis. Waarom was ons in staat om die vryheid te herwin? By Amadouba, deur die loop van die geweer, en ek het 48 by die sengers. Die eerste feit was dat die Afrikaners het nie berus in hulle verovering. En uit die berusting het die gees van verzet gekom. En die gees van verzet wat eerst in 'n individu was, het uitgestraal in die samelewing. En dit het 'n begeestering geword om nie te berus in die verovering en die onreg. En as gevolg van die gees van verzet heb die uithou vermoë ontwikkel. 'n oorlog wat 3 jaar lang geduur het in plaas van 3 maanden. Maar toe daarna, vanaf 1902 tot 1961, amper 60 jaar, om Zuid-Afrika weer 'n republiek te maak. Maar volharding, nie die ideaal prys te gee. Dit is die les van die geschiedenis. Die uithouding, die geloof, die trouw, die doelgerichtheid. Maar een van die eerste vereistes as jy in so'n strijd is ken jy die vijand? Dit is wat sê vandag ons grootste probleem, omdat die media wil nie van jou sê dat die vijandigheid in die Afrikaner kom nog steeds uit die Britse wêreld. Die swartes word net gebruik as 'n instrument van die Britse verovering oor die Afrikaners. Voordat ons dit nie besef nie, is daar verwantheid en kan daar nie doelgerig opgetree word. Die sogenaamde African nationalism waarmee ons te doen het, waar het jy nou afgeweer van swartes wat die Engelse taal aanhaal, hulle noem hulle self nationalisten. Wat het sin kan dit nou nationalisten? Dis net 'n vermoë
beroemde Engelse imperialisme wat deur die swartes werd. As jy kyk na hierdie regering, dis nie swartes nie, dis moslims en Jode en 'n klompie kosses. Dis waarskynlik die grootste minderheidsregering wat daar ooit in die wêreld was. 'n klompie minderhede wat saamgegooi is om oor die Afrikaners te heer. Maar dit is die gevaarlikheid, as jy nie jou vyand ken, dan kan jy verwag. Ons besef, ons het te doen met 'n uiterste uitdaging van ons volk. Net soos die boere, die trekkers, daar in Natal was, feitlik voor die moontlikheid van uitrusting. En net soos in die Engelse oorlog ons volk by die konsentrasiekampe gestaan het voor die moontlikheid van uitrusting. Moet jy besef, die principe daarin is steeds dat die Afrikaners nie 'n reg het om te bestaan. En daardie reg om nie te bestaan moet vernietig word deur Transvaal te vernietig. Is dit nie ongelooflik dat met die nuwe grondwet Natal-Kaap word bou, Wes-Kaap, Oos-Kaap, Oos-Kaap, Noord-Kaap, Natal, KwaZulu, Vrystaatse naam word onthou. Maar die een provinsie wat die hartslag van Afrikanerskap vorm, se naam moet van die landkaart verwyder word. Transvaal bestaan nie meer in die nuwe grondwet. Dis Gauteng en Mpumalanga en Noordwes en Noord. Transvaal moet vernietig word. Want dit is die hartslag van Afrikaner nasionalisme. Daarom moet jy besef, die stryd waarmee ons te doen het vandag, is maar 'n herhaling en dit was verwysing te vorm van die stryd waarmee ons voorgeslagte vanaf 1820 te doen het. Dit gaan weer om vernietiging van die Afrikaanse taal. Weer word gedreig dat die boere sal net Engels ken. Weer word skole so ingericht dat Engels moet ingebring word in Afrikaanse skole, sodat die swartes kan ingebring word. Alles wat gedoen is gerig om die Afrikaner sy volksidentiteit aan te tas, sy volkstrots aan te tas, deur dit goed soos hierdie toekomkommissie, wat net een doel het, om die Afrikaners op die beskuldigde bank van die geskiedenis te stel en hom op sy knieën voor sy vyande te laat buk, sodat hy geen selfrespek kan hê. Die gevloek en geskel op apartheid, om ons rug te draai op die grondhelden van ons verlede. Daar is geen man in Suid-Afrika wat ooit leiding geneem het, wat nie apartheid toegepas het. Vertoont hy dit nie uit die country. En die Engelse in Suid-Afrika het apartheid net so toegepas as die Afrikaners. Dit was 'n manier om witmanskap en beskaafing te handhaaf in Suid-Afrika. En ons, wat vandag voor haar uitdaging staan, moet besef dat wanneer dat die gevloek op apartheid is om die Afrikaners 'n skuldgevoel te gee. Ons moet defaitisties, ons moet pacifisties wees, ons moet nie bereid wees om te veg vir wat ons het en wat ons is nie. Ons moet net mooi praat en soek. Ons moet vir die ANC 'n stukkie grond gaan vra waar ons 'n volksstaat in staan. Ons moet vir hulle minderheidsregte vra. Ons moet erken ons is ingeknie in 'n meerderheid en al wat ons kan doen is om onsself te erken as 'n minderheid wat daar sekere regte moet gaan vra by die vyand. Volksstaat is iets anders as minderheid. Jy is 'n volk, dan is jy 'n meerderheid van jou eie. Maar wanneer jy as 'n volk jouself wil net erken as 'n minderheid saam met ander minderhede, dan het jou volkskap dadelik prys gekry. Dan breek jy jou band met die geskiedenis. Dan breek jy die band met wat vir jou begeesterend kan wees om te veg. Jy is net 'n minderheid wat moet so maak dat jy daar 'n mate van
Ons kan trots wees op wat ons het en wat ons is. Ons Christenskap, ons lidmaatskap. As ons daarop trots kan wees, kan ons selfrespek hê. En jy kan net as 'n volk dynamisch lewe as jy selfrespek het. As jy dit nie het en jy voel vernederd voor die res van die wêreld, dan is dit die eerste vereiste dat jy uitgewis sal word. Ons moet besef dat ons het 'n land. Die land is ons land. Wat sê, ja, maar as nie ons land is, ons almal se land. Dan vraag ek vir hulle, het ons dan nooit 'n land gehad? As ons nou nie 'n land het, het ons dan nooit 'n land gehad? En as ons nie 'n land gehad het nie, waarvoor het ons oorlog geveg en duisende mense se lewens opgeoffer? Jy doen dit net as jy veg vir jou land. Wanneer dat u daar byslaat, ons het hier aanspraak op hierdie land nie. Ons is die land is van ons, die onrecht en bedrog weggeneem. En ons berust nie in daardie onrecht en bedrog. Ek wil nie van hierdie land vervreemd van man soos Edgar Verboen en Hans Stryd en Paul Kruger. Die oomblik as jy begin om die geskiedenis op te deel, dat jy sal respek hê vir Jan van Riebeeck en Andries Pretorius en miskien Paul Kruger en Steyn en de Wet, maar nie vir Hans Stryd en Verboen. Daarin knip jy jou bang met jou oorsprong. Knip jy jou bang met die begeestering wat jy uit die geskiedenis kan kry. En dan word jy 'n prooi van die vyand. Wees trots daarop dat die gestem het van die Nasionale Party, toe die Nasionale Party 'n eerbare party was, wat gesê het wat hy gaan doen en wat hy gedoen het, net eerbaar. Moenie vir my wat bang praat vir die woord apartheid. Apartheid is 'n lewensweg. En wanneer ons nou na die toekoms kyk, is mense dikwels geneig om baie mismoedig te wees. Want mense se geneigtheid is om die huidige werklikheid vorentoe te projekteer en dan sien hulle geen lig. Waarom nie? Wat ek hier gesê het, jy moet besef, die geskiedenis loop nie rekenkundig 2 + 2. Daar's altyd magte wat in mekaar en oor mekaar en teen mekaar werk en wat onverwagte resultate na vore bring. Hoeveel maal het die Engelse hulle al misreken met die Afrikaners? Die tydperk van Lord Charles Somerset, waar hy gereken het, nou van Engels die Afrikaners, van 1825 tot 1836. En toen die heeltemal onverwachte, onverklaarbare daad van die tyd wat was. Heeltemal daar weer die Engelse hulle misreken. In 1877 tot 81, die bringe wat gedink het, nou het hulle die boere vertrap. Die Transvaal is geannexeer. Binnen 4 jaar, toe verslaan daai stelte boere wat toegelaat het dat Transvaal sommer verzet ingeneem word, verslaan hulle die groot Britse macht by Amayuma. Totale misrekening van die Engelse. Die Chinese inval van 1895, die Engelse oorlog van 1899 tot 1902, wat hulle gedink het 3 maande sou doen. Die Unie-wording in 1910 toe hulle gedink het, nou het hulle Transvaal ingebind in die ander provinsies en nou is Afrikaner nasionalisme se mag gebreek. Die uitbreek van die rebelle in 1914, wat terwyl is wat het, maar wat hulle nuwe begeestering van die Afrikaners gegee om te veg vir hulle vryheid. Die 1924 oorwinning van Hertzog. Die 1934, toe daai klein groepie Afrikaners geweier het om saam
die Verenigde Partij. En in 1948, totaal onverwacht, die macht gekomen uit Zuid-Afrika. Die 1960 referendum, wat die Britten nooit gedacht het, zou kon gebeuren. Die 1961 uittreden in die Staten. En die ongelooflijke opbloei van Zuid-Afrika in die tijd met 61, 66. Al dagen heb die Engelsen hulle weer beslecht. En nou denken hulle ook, dat is klaar met die Afrikaners. En ik zeg nou vir die soveelste maal gaan die Engelsen hulle beslecht. Hierdie stelsel wat hulle ingebring het, om die Afrikaners te reduseer tot 'n minderheid of oor 'n swart meerderheid, is al in die wêreld honderde male beproef en dit het nog elke keer misluk. Of dit nou Cyprus of Libanon of Sri Lanka of Indië of Joegoslawië of Tsjechoslowakije of die ou Russiese Sovjet-Rusland, allemaal het in mekaar gestort as gevolg van een enkele oorsaak, die opwelling van volke wat nie bereid was om geregeerd te word deur ander volke. Amerikaanse professor Michael Lind het 3 jaar gelede skryf hy sê die multi-etnische staat waar mense van verskillende volke saam is, het altyd die gevolg dat die minderheidsvolke weier om regeer te word deur die meerderheid. Hy sê demokrasie werk nooit in samelewings wat erg verdeeld is op etnische grense, etnische, taalkundige en culturele grense. Hy sê, en hierdie is belangrijk, hy sê, in die volgende dekades sal ons waarskynlik toenemend vastbeslote afscheidingsbewegings in multi-etnische samenlewings sien, soos Indië, Pakistan, Irak en Suid-Afrika. Hy sê, dit is waarskynlik tyd verwors om met is volke saam te hou en staten te democratiseer, waar gemeene nationale identiteit ontbreek. Waar enkele nationale identiteit ontbreek, is dit 'n tydsverkwisting om staten te democratiseer. En dan hierdie betekenisvolle woorde. This might be the case in the future South Africa. Dat sal waarskynlik dat Suid-Afrika is. Ons het te doen met onverbreekbare wette van volksbestaan. Ons volk wat selfrespek het, weier om te buk onder 'n voetbalbereiding. En dit is die verhaal van wat lei vanaf die trek tot republiekwording in 1961. Die weiering van die Afrikaners om te buk onder die Engelse juk. En nou weer is dit 'n nuwe stryd wat begin. En as daar 'n vraag word, wat moet ons doen? Dan kyk jy na die geskiedenis en dan vraag jy vir jouself, waar sou Kreur en Steyn en De Wet en Dalery en Hans Strydom en Verwag om vir u vandag te kry? Waar ek van sit in die bondparlement om daar grappe te maak en self gespot te word, of ergens in 'n stopgebied te gaan wegkry en te sê, de volksstaat gestig. Of saam te sê, ons moet nou maar net gaan mooi praat om as 'n minderheid te wegkry. Staan op, wees weer trots op wat u as Witman en Afrikaner in hierdie land bereik het. Ons het hierdie land ontborstel aan die wildernis.
Onze prestaties op militaire gebied, op economische gebied, op politieke gebied, op onderwijsgebied. Dat is ingewikkeld. Alles de prestaties van Afrikaners. Ons heeft in die land gebracht. Die land is ons land. Staan op, die toekomst verwacht dat u zal vechten, net zoals van een voorgeslag gevecht heeft, om weer vrij te wezen, om Brakman en Christen en Afrikaner en Afrika te wezen.